die verskil tussen hoogs suksesvolle mense en mense wat maar net deur die lewe gaan is 3 sekondes. 3 sekondes maak die verskil tussen 'n middelmatige lewe met 'n whatever ingesteldheid of 'n buitengewone lewe met 'n whatever it takes ingesteldheid. Dis die krag van 3 sekondes. Dis die verskil wat net 3 sekondes maak. Oral waar jy in jou lewe kom, in elke situasie, lê daar 'n klomp keuses voor jou. Of jy dit agterkom of nie, is jy in elke omstandigheid besig om te kies. Te kies hoe jy gaan optree, wat jy gaan sê, hoe jy gaan reageer. Jou brein is konstant besig met daardie besluite sonder dat jy dit dalk eers besef. En soos ons breine maar werk, is dit die meeste kere so dat ons brein terugval op sy default stelling, waar ons op 'n manier, 'n instinktiewe manier optree of praat sonder om eers 2 keer te dink en sonder om eers ander moontlikhede te soek. Dis hoe ons brein geprogrammeer is, om terug te val op dit waaraan ons gewoond is, die paadjies wat reeds gevorm is, die reaksies wat vir ons bekend is. Maar glo jy my as ek sê, al wat nodig is om anders te reageer, is net 3 sekondes. Om net 3 sekondes te wag, 3 sekondes te dink, voor jy praat of optree. 'N sielkundige het al hieroor navorsing gedoen en bewys dat 'n ekstra 3 sekondes al die verskil maak. 3 sekondes vat jou van hier na 'n mens en 'n lewe wat uitblink. Mense wat net daardie 3 sekondes ekstra vat, wys die navorsing vir ons, is mense wat die beste spanlede maak, wat meer respek kry, wat deur die bank beter resultate as ander behaal. Hulle verhoudings, hulle vriendskappe, hulle beroepe, hulle geloof, alles word positief daardeur beïnvloed. Omdat hulle vir hulle self net 3 sekondes langer gegee het. Dink 'n bietjie, het jy al ooit in jou lewe iets gesê en direk daarna gewens dat jy dit eerder nie gesê het nie, of dalk net anders gesê het? Het jy al ooit iets gedoen en daarna gewens dat jy dit eerder nie gedoen het nie, of eerder anders gedoen het? Dalk het jy selfs nog terwyl jy besig was om iets te doen of iets te sê, besef, dit moes nou nie, as ek maar net 3 sekondes langer gewag het. Nou die Bybel praat nie in soveel woorde oor die krag van 3 sekondes nie, maar iets van die kern daarvan kry ons in die Bybel. Efesiërs 5 vers 15 tot 17 sê: Wees baie versigtig hoe julle lewe. Moenie soos dwaase mense leef nie. Leef wys. Benut elke geskikte geleentheid, want ons lewe in slegte tye. Moenie ondeurdag optree nie, maar probeer uitvind wat God se wil is. Hoor wat lees ons hier. Leef wys. En een van die duidelikste tekens dat iemand met wysheid optree, is as hulle nie oorhaastig optree nie. Besef jy dit? Om wys te wees beteken om te dink en te oorweeg voor jy reageer of praat. Dit beteken om daardie ekstra 3 sekondes te vat. En dan lees ons ook, maak die beste gebruik van elke geleentheid. Gebruik die tyd wat jy hier het. Gebruik dit sinvol en positief. Leef 'n lewe van betekenis. Maar om dit te kan doen en om van elke geleentheid die beste te maak, het jy nodig om te dink voor jy doen en te dink voor jy praat. En hoekom? Wel, daar's baie redes.
ons verhoudings, vooruitgang in die lewe, maar ons doen dit in die eerste plek, omdat ons in alles, in elke gesprek, in elke reaksie, in elke optrede, in elke liewe deel van ons lewe, God se wil soek. God se wil moet soek. Ja, ook God se wil vir daardie spesifieke situasie waarin jy jou bevind. En ja, dit gaan vra dat jy die tyd sal vat om te wag en bewustelik te dink voor jy doen en voor jy praat. Die krag van 3 sekondes help jou om ook te sien wat God se wil is. Die sielkundige wat navorsing oor hierdie 3 sekonde reël gedoen het, het 'n paar voorbeelde geformuleer waar hy bewys hoe die krag van 3 sekondes daardie eerste reaksie wat by ons na vore kom, kan verander na iets soveel meer. Wat wys hoe 3 sekondes jou in jou lewe kan help om te beweeg van whatever na whatever it takes. Kom ons kyk. Het jy al ooit in jou lewe oorweldig gevoel deur iets wat met jou gebeur? Ek weet, ek het al. En wat is dan daardie default stelling, daardie bekende breinpaadjie wat ons volg? Ons raak angstig. Ons voel verlam deur ons omstandighede. Ons weet nie waar om te vat en waar om te los nie en ons sal iets sê soos, dis net te groot, ek kan nie eers probeer nie. Maar 3 sekondes langer se dink, verander hierdie redenasie na een wat sê, ek kan nie alles doen nie, maar ek kan iets doen. Dit help jou om na daardie omstandighede te kyk en te sê, maar weet jy, ek is mal oor 'n uitdaging. Kom ons probeer. Hier is vir jou 'n voorbeeld van iemand wat dit in haar lewe gedoen het. Wilma Rudolf was die 21ste van 22 kinders. Sy is baie te vroeg gebore, so vroeg dat die dokters gesê het daar's eintlik nie 'n kans dat sy sal kan oorleef nie. Maar sy het. Op 4 kry sy 'n skarlakenkoors wat haar linkerbeen verlam raak. En dokter sê sy sal nooit weer sonder 'n stut aan haar been kan loop nie. Maar sy het op die ouderdom van 9 en in daardie selfde jaar besluit sy om te begin hardloop. Sy skryf in vir haar eerste resies en raai wat? Sy het laaste geëindig. Vir 3 jaar lank het sy vir elke resies wat sy ingeskryf het, laaste gekom. 3 jaar. Maar sy het aangehou en uiteindelik het sy begin wen. Die meisie wat nie veronderstel was om te lewe nie en later nie veronderstel was om te loop nie, wen uiteindelik 3 goue medaljes by die 1960 Olimpiese Spele. Sy moes hoeveel keer vir haarself sê, ek kan nie alles doen nie, maar ek kan iets doen. Ek is mal oor 'n uitdaging. Hoeveel keer moes sy 3 sekondes vat om haar te help om te sê, ek sal doen whatever it takes. Volgende scenario. God het ons op aarde gesit om te floreer, om passievol te leef. Maar soms het ek en jy nodig dat ons passie net weer aan die brand gesteek moet word. En dan kry jy dalk die kans om iets te doen wat deel van jou droom is. Maar as jy luister na daardie eerste instink, daardie default stelling, sal jy dalk sê, maar ek sal eerder net dit doen wat oor my pad kom. En as jy weer sien, het die kans jou verbygegaan. Maar 3 sekondes langer, sê hierdie wetenskaplike, help jou om te sê, ek gaan doen waarvoor ek bestem is. Ek gaan soek en vra en worstel tot ek agterkom wat dit is. En weet jy,
Soms gaan die visie en die passie jou oorval. En soms gaan dit dalk langer vat. Gaan dit stilletjies nader sluip en hier aan jou druk en daar aan jou trek, totdat dit jou hart totaal oorgeneem het. Word jou lewe bepaal deur bloot net dit wat oor jou pad kom? Of word dit bepaal deur dit wat jou passie aan die brand steek? Want dis wat God vir jou wil hê. Vat 3 sekondes voor jy oor jou drome besluite moet neem. Derde scenario. Partykeer word daar verwagtinge aan ons gestel. En daardie eerste reaksie, daardie default stelling wat by ons opkom, is om so min as moontlik te doen. Om dit net verby te kry, om maar net deur te kom. Maar 3 sekondes help jou om hierdie eerste neiging uit te daag en vir jouself te sê, ek gaan meer doen as die minimum. Ek gaan alles gee wat ek moontlik kan. 3 sekondes gaan jou help beweeg van whatever na whatever it takes. 4de voorbeeld. Soms gebeur daar dinge met 'n mens wat vir jou sleg is. Iemand kyk neer op jou, iemand hanteer jou sleg, mense praat lelik met jou. En wat is jou eerste instink? Jou default stelling? Om jouself daaroor te ontstel en om dit vir jouself aan te trek. Maar 3 sekondes help jou om terug te staan, om afstand te kry van die situasie en om te sê, ek kan nie kies wat met my gebeur nie, maar ek kan kies hoe ek daarop reageer. En ek kies om my nie hieroor te ontstel nie, om dit nie vir my die bepalende te maak nie, om dit nie krag oor my te gee nie, om nie een oomblik langer toe te laat dat dit 'n effek op my of op my dag het nie. Dis die krag van 3 sekondes. En dan die laaste voorbeeld vir vandag, terwyl daar soveel ander voorbeelde is van hoe jy hierdie 3-sekonde reël kan toepas en hoe dit jou lewe kan verander, is dit. Soms moet ons kies tussen reg en verkeerd. As jy in 'n situasie kom waar jy moet kies, dan is daar die eerste instink om net te kies wat vir ons goed en lekker sal wees. Maar 3 sekondes help ons om te sê, ek gaan doen wat reg is. Ek gaan doen wat God wil hê, selfs al is dit die moeilike opsie. Selfs al is dit die slegte opsie. Selfs al gaan dit my onpopulêr maak by my vriende. Dis in wese presies wat hierdie Bybelgedeelte wat ons gelees het vir ons sê. En dis wat daardie ekstra 3 sekondes moontlik maak. En ja, dit is nie altyd so maklik nie. Soms gaan dit oefening vat. Maar vandag wil ek jou uitdaag. Dis net 3 sekondes ekstra elke keer wat jy dink. Elke keer wat jy reageer. Doen dit en kyk watter verskil dit in jou lewe maak. Doen dit en kyk hoe jy begin floreer as die mens wat God jou gemaak het om te wees. Dis die krag van net 3 sekondes. Ons sluit nou af met 'n stil gebed waar jy self met God hieroor kan praat. Waar jy hom kan vra om jou hiermee te help. Jou te help om nader te leef aan dit wat hy vir jou bedoel het. Sluit gerus nou af deur stil te word waar jy nou ook al is. Totsiens. The friends I had were nowhere to be found. I couldn't see it there, but I can see it now. There was Jesus. In the waiting, in the searching, in the healing.
blessing bearer.